Môre maatjies. Vandag is die tweede laaste daggie wat ons praat oor die tema voëls. So ek gaan vir julle 'n paar lessies leer, net 3 lessies wat ek graag wil hê julle met mamma en pappa oor moet gesels en as ons terugkom by die skool, dan gaan ek vir julle vra of julle dit onthou. Die eerste lessie wat ek vir julle wil leer is dat die swaarste voël wat kan vlieg is 'n gompou. Dis so 'n gompou lyk. In English, the heaviest flying bird in South Africa is the koribusted. Die gompou, hy weeg omtrent 20 kg. So as ons terugkom by die skool, gaan ek vir julle vra, wat is die swaarste voël wat kan vlieg? Dit is die gompou, or in English, the koribusted. Dan, julle almal het seker al 'n volstruis gesien. 'n Volstruis is ook 'n voël, maar 'n volstruis kan nie vlieg nie. An ostrich is also a bird, but it can't fly. It's too heavy to fly. It weighs 160 kilograms. 'N volstruis weeg amper 160 kilogram. Dit is hoekom hy nie kan vlieg nie. OK, dan die laaste lesie wat ek vir julle wil leer, wat julle ook moet onthou, is dat 'n pikkewyn, onthou julle 'n pikkewyn? Pikkewyne kan ook nie vlieg nie. Al is hulle voëls, swem hulle in die see. So pikkewyne is swemvoëls en nie vliegvoëls nie. Dit is die 3 lessies. Oh, sorry, in English. Another bird that can't fly is a penguin. A penguin rather swims. So a penguin is a swimming bird and not a flying bird. OK, maatjies, dis julle 3 lessies oor voëls vir vandag. Gesels lekker met pappa en mamma en ek gaan julle toets as ons terug is by die skool. Lekker dag. Bye.